En hier is my antwoord: ek weet nie wat jy moet doen nie. Here, wys my wat ek kan doen wat kan ek doen om my finansies om U te eer? Dalk vir jou is dit om meer te gee. Ek is seker die kerk ten minste R100 gee. Dalk vir jou is dit om te spaar. Dalk gaan jy na jou lewe kyk en die Here gaan vir jou vra, luister Erik, ek wil al wat ek wil hê is ek wil hê jy moet spaar. Ek wil hê jy moet van jou geld wat jy so oor het in 'n maand begin wegsit in 'n 30-day notice of in whatever en 'n spaar. Kry vir jou 'n finansiële adviseur, vra wat kan ek met daai geld doen? Van ander van julle, dalk moet jy begin budget. Ek weet nie, dalk van julle om God te begin eer, moet jy begin budget. Jy lewe geen met 'n budget nie, jy het geen plan nie en dalk moet jy begin beplan vir jou toekoms. Ek weet nie, van julle dalk moet begin minder spend en dalk kan ek dit verkoop. En ek kan die geld vat en dit vir meer produktiewe plekke gebruik of op ander plekke gebruik of vir die kinders kos koop of wat ook al. Ek weet nie wat dit is nie. Ek weet nie. Ek het 'n klomp voorbeelde, maar die vraag wat ek moet vra, die vraag wat ek wil hê vanaand vra is, Here, vanmôre vra ons, Here, hoe kan ek met alles U eer? Dit is so bevrydend. As jy agterkom, is nie jou geld nie, is God se geld en al wat jy vra is, Here, kyk U na my geld, wat moet ek doen? En ek hoor vir sê, dis 'n gebed wat ek kan jou beloof God sal beantwoord. Ek double dog dare jou. Ons is kinders op skool, ons double dog dare mekaar. Ek double dog dare jou vir die volgende week of vir die volgende maand van Junie. Sê, Here, hier is my geld. Ek double dog dare jou. Dis 'n gebed wat God sal beantwoord. En dit is partykeer dit. Ander van julle se doelwit in die lewe, sal ek sê, is of jy's bietjie meer konservatief, jy weet. Wanneer julle is bietjie meer konservatief en sê, Erik, my doel is eintlik net om finansiëel vry te wees. Wat weer eens ongelooflik positief is, maar wat beteken finansiële vryheid vir jou? Beteken finansiële vryheid vir jou juist dat jy kan spend wanneer jy wil? Beteken finansiële vryheid vir jou om te kan spaar, om te kan meer gee, om te kan wat beteken finansiële vryheid vir jou?